Let the herald angels sing, glory to. Goeiedag almal. Ek wil graag vir jou sê geseënde Christusfees. Oor hierdie tyd is dit 'n tyd van opgewondenheid, 'n tyd van dankbaarheid, 'n tyd wat gesinne bymekaar kom, 'n tyd wat kinders opgewonde is oor geskenke. Kyk, van ons grootes is maar net so opgewonde. Maar ek wil vandag vir u sê dit is 'n dag wat ons herdenk vir die grootste geskenk wat vir ons as mense gee is, en dit is Jesus Christus. Ek wil vir jou sê, soos baie mense vir jou geskenkie gee, baie ouens sterk en sê ja, dis dalk nou weer dalk bietjie onderklere of kouse. Wil ek vir jou sê, jy kan besluit wat maak jy met dit. Baie keer dan probeer ek so kyk, wat is die persoon vir wie ek koop? Wat gaan hulle van hou? En ek probeer daai geskenkie vir hulle saamvat. En ek wil vandag vir jou sê, die Vader het gesien dat jy en ek het Jesus nodig, daardie geskenk wat ons kan gebruik, wat ons nie net op 'n rak moet sit nie. En ek wil graag hê jy moet oor hierdie Kerstyd bietjie besin oor die geskenk van alle geskenke. Hou jy hom toe, hou jy hom maar gerap, hou jy hom maar toe in sy papier, want jy wil nie nou oopmaak nie, of maak jy hom oop en sit hom kant toe, want jy voel ek het nie nou tyd vir hom nie, ek het hom nie dalk nou nodig nie. Of vat jy daai geskenk en koester hom, maak hom deel van jou lewe in 2027, 2026, dat jy 'n geseënde tyd kan beleef. As jy wil hê hierdie jaar wat voorlê moet geseënd wees, dan wil ek vir jou sê, pas hierdie geskenk toe wat vir jou gegee is deur die Vader. Jy kan dit nie bekom deur jou rykdom nie, jou geleerdheid nie, jou bloedlyn waar jy vandaan kom nie. Nee, dit is genade, dit is 'n geskenk van God. As jy hom gaan toepas, sal jy 'n geskenk elke dag van jou lewe beleef. Jy sal beleef waar jy beweeg, dat daardie geskenk, hy multiply, hy vermeerder, soos die Gees van God in my lewe gestalte vind. Mag die Here jou seën hierdie dag, hierdie Christusfees is 'n dag vir jou, is 'n dag om bietjie te herdenk en te besin dat dankie Vader vir die grootste geskenk wat ek kon ontvang. Help my om dit toe te pas, help my om dit te gebruik, sodat daai geskenk sy waarde sal hê in my lewe. Mag die Here u seën. Baie liefde groete. Dankie vir u almal wat ons ondersteun, vir almal wat ons bystaan, almal wat ons bediening ondersteun, almal wat vir my bid. Ek waardeer dit, sodat ons kan doen wat die Here wil hê, soos die Here dit wil hê. Die Here seën u, liefde groete van my, Pastoor Jacques Potgieter. Totsiens.